Rugby wat natuurlik nie kan plaasvind sonder borge nie en nog des te beter as jy 'n borg het wat terselfdertyd vir jou span speel ook. Ek is hier saam met Piet Swart. Hy is van die MSP Group of Companies, die hoofborg by Sibanye Stillwater. Piet, vertel 'n bietjie vir die mense meer van julle betrokkenheid by Sibanye Klub in spesifiek en ook jou belewenis as speler hier by die klub. Okkert, ek dink hierdie is 'n wonderlike voorreg vir ons om deel te wees van die Sibanye groep. Ek meen, rugby is iets wat in ons bloed loop. Ons kan nie ontslae raak van dit nie. So dit is vir ons 'n wonderlike voorreg om deel te wees van hierdie klub. Soveel te meer om deel te wees van een van die spelers. Jy weet, vandag was my eerste wedstryd in 14 jaar na ek my bene gebreek het. So dit was vir my en my vriend ou Theon was 'n wonderlike voorreg geweest om deel te wees hiervan, en ek dink van hier af vorentoe gaan ons net meer betrokke raak en jy weet, al hoe meer backing in die span sit. Dis maar my redenasie. Ek sien hoeka, daar's 'n letsel of is 'n merk van die stryd daar op die voorkop. Wat het daar gebeur? Ja, kyk, ek het so 'n bietjie van 'n carry gehad hierso in die kwartgebied en ou se tolk het seker die beste van my gekry, maar ek wonder of sy knie alright is. Ons sal maar sien. Julle visie as hoofborg en 'n voortgesette betrokkenheid hier by die klub. Hoe sien jy dit? Kyk, ek dink volgende jaar gaan dit net groter en beter wees. Ons het 'n bietjie gesprek gehad met Ewert ook. Ek dink volgende jaar doen ons dit groter en beter. Ek meen, 'n klub wat so goed doen op hierdie stadium, ons is met die eerste span, tweede span. Ek is nie seker van die vroue span nie, maar eerste en tweede is so ver voor in die liga. Ek dink volgende jaar doen ons dit net meer en groter en beter. Hoekom nie? Ek meen, dit gaan so goed op hierdie stadium. Piet, baie dankie vir julle bydrae. Dankie vir haar voortgesette betrokkenheid en die beloftes daarvan. Sterkte vir die res van die jaar met julle bedrywighede. Dankie, Okker. Lekker aan.